permanente lewensaanpassing nommer 3. En dit sê, ek onderhandel nie meer verder nie. Geen onderhandeling ver nie. Ja, ek gaan nie meer onderhandel met sonne nie, nie met my eie agenda nie, nêrens nie. Nou, waarom beleef baie mense nie? Waarom, hulle is ingeskakel by die kerk, hulle is werklik gered, hulle is lief vir die Here, en hulle beleef nog steeds nie die werking van die Heilige Gees nie. Waarom nie? Wel, ek dink daar's twee basiese redes hoekom dit kan wees, dat jy ingeskakel is by 'n gemeente, dalk nie so aktief nie, maar jy's ingeskakel, jy's werklik gered, jy's gedoop, jy's lief vir die Here, maar jy beleef nog nie die kragtige werking van die Heilige Gees nie. Dan kan twee verdere redes wees. En rede nommer 1 kry ons in 1 Tessalonisense 5 vers 19. En Paulus waarsku die gemeente in Tessalonika. Hy sê moenie die werking van die Heilige Gees teëstaan nie. En dit kan wees dat jy besig is om die Heilige Gees teë te staan. Dit kan wees dat die Heilige Gees in jou lewe werk om iets te gaan doen, maar jy voel dis benede jou. Jy voel nee, wat ek wil nie dit gaan doen nie. En jy staan letterlik die Heilige Gees teë. En jy gaan nie verder gaan met die Here nie. Jy gaan nie verder gaan met die Heilige Gees Die werk wat die Heilige Gees vir jou gegee het, gaan nie verander nie. Dink aan Jona. Die Here gee vir Jona 'n uitdruklike opdrag. Gaan na Ninive. Hy doen sy eie ding. Die Here sê nie, okay, ek sien jy kan nie, jy wil nie lus om na Ninive toe gaan nie. Jy wil nou ietsie in Tarsus doen. So kom ons verander die plan. Nee. God gaan nie sy plan verander omdat jy nie lus het of ek nie lus het nie. Hy gaan bly by sy plan. Jy en ek moet teruggaan na die Here toe en sê, "Goed Here, ek weet, het hierdie plan vir my en ek moet dit doen. Ek moet ophou om die werking van die Heilige Gees teë te staan." Daar's 'n erger rede hoekom jy dalk nie die werking van die Gees in jou lewe beleef nie. En Paulus waarsku die gemeente in Efese daar in Efesiërs 4 vers 30 en dit is moenie die Heilige Gees van God bedroef nie. Nou, om die Heilige Gees se werking teen te staan is wyd, maar hierdie is baie spesifiek om te sê ek doen iets spesifiek. Dis nie meer 'n passiewe ding. Ek doen iets nie. Ek doen iets wat die Heilige Gees bedroef. Ek is besig om in sonde voort te ploeter en terwyl ek weet dis nie wat die Here vir my wil hê nie. En daai woord bedroef, nee, is 'n baie sterk woord in die Grieks wat sê jy ontstel werklik die Heilige Gees. Jy ontstel dieselfde een wat in jou lewe wil werk. En dis hoekom baie gelowiges teen 'n baksteenmuur in hulle geloof vasgaan. Hulle kan nie verder kom nie. Hulle gaan staan teen hierdie baksteenmuur en hulle sê: "Maar Here, hoekom is ek nou vas? Hoekom kan ek nie verder gaan nie?" Intussen het ek daai baksteenmuur gebou. Ek het daai baksteenmuur gebou tussen my en die Here en ek hou nou die Here verantwoordelik omdat hy nie bereid is om sy planne aan te pas vir my nie. En ons moet verstaan, God is ons meerdere. Die Heilige Gees is ons meerdere. Ek moet my knie buig vir hom, nie andersom nie. Onthou net, nê, die Heilige Gees wil vir jou help. As ek en jy leer, en onthou nou, dit gaan oor die woord van die Here. As ek en jy leer om dit wat die woord sê, nie daarmee te onderhandel nie. Wanneer ek en jy sê, "Goed Here, dis die woord, ek gaan dit doen." Soos ek in die vorige punt gesê het, ek kruisig myself, ek kruisig my eie agendas en u woord word my nuwe agenda. Dis waar die Heilige Gees vir my gaan wys waar ek moet gaan. Die Heilige Gees gaan hier vir my wys waar ek moet lewe en hoe ek moet optree. En as ek gehoorsaam is daaraan, dan kan ek werklik die Heilige Gees beleef en sy werking uitvoer in my lewe. Nou, daar is hierdie oulike prentjie wat ek gekry het op die internet. A good idea plus a bad idea gee 'n mediocre idea. Nou, as jy nou net 'n tree terug gee, ek wou eintlik gesê het, a god idea plus a bad idea gives a very bad idea. En dit moet ek en jy verstaan. Daar moet net een idee wees en dit moet God se idee wees. Ek moenie God se idee en God se planne vermeng met myne om my eie weergawe te kry. God se planne probeer manipuleer dat dit meer lyk soos myne. Want dan bluf ek net myself. Ek moet voluit op God se plan wees. En ek my vrou is verskriklik mal oor donkies. Verskriklik mal oor donkies. Toe ek gaan Google het vir die eerste ding van hardkoppigheid, toe kom daar 'n prentjie van 'n donkie op. En want donkies is hardkoppig. Hulle steeks. Hulle doen hulle eie ding. Hulle weier om as hulle eers 'n ding in hulle kop het, dan kan jy vergeet. Ek en onthou in Bloemfontein Baptiste Kerk het ons eendag 'n donkie, 'n regte egte donkie in ons kersingdiens gebruik. En Maria moes op die donkie se rug in die kerk inry. Dit was sport, want ons daai dag regtig regte bokkies, regte skape en regte hoenders in die kerk gehad. Dit was 'n sirkus. Maar in 'n geval, en die donkie kom toe by die voordeur aan en toe sy hoef, ek weet nie of 'n donkie 'n hoef het nie. Hy hoef dalk nie. En hy sit sy eerste hoef so op haar teels. Dis 'n sluit teels. Toe steek hy vas. Toe moes ons 6 manne met handdoeke kry om die donkie met Maria boop die donkie se rug in te dra in die kerk. Die mense het omtrent opgestaan en begin hande klap. Maar daar het ek gesien hoe steeks en dat koppige donkie kan wees. As hy ding besluit, dit is verby. Dan moet jy hom indra.
En dit kan wees presies wie jy is, dat jy eenvoudig besluit, ek sal nie, en jy hou kop by stik en voet by stik, dit help jou nie, dit help jou nie. Jy is die een wat daaronder lei, die koninkryk lê daarin. Ek en jy moet ons hardkoppigheid staak en vir die Here sê, Here, ek gee oor, ek gee my eie agenda oor, ek wil vir u lewe, ek wil voluit vir u lewe, ek gaan nie meer hardkoppig wees nie, ek wil vir u lewe.